Goeiemôre. Jy luister na die 60ste oordenking in die reeks Kopskuif. Ons praat oor 4 voorwaardes vir jou brein om te floreer. Ons het nou gesels oor die 11 dryfkragte vir optimale breinfunksionering. Kom ons kyk net weer of jy almal kan onthou. Daar is 4 grondliggende dryfkragte en dit is oefening, voeding, slaap, meditasie. Daar is 3 emosionele dryfkragte: waardetoekenning, doelgerigtheid, kollektiewe kreatiwiteit. Daar is 3 hoër orde dryfkragte: leer, abstraksie en uitvoerende funksie. En dan 1 sensoriese dryfkrag, sensoriese integrasie. Sien nou al die dryfkragte in harmonie saamwerk. Kom ons stel die brein voor as 'n kind. Jy kan sê 'n kind het geborgenheid nodig. Ja, ook kos, genoeg speeltyd, goeie en lank genoeg slaaptyd. 'n Kind het ook dissipline nodig. 'n Kind het nodig om te leer, om boeke te lees, ensovoorts. Elkeen van daardie faktore is geweldig belangrik. Maar wanneer al daardie dinge saamwerk, dan staan jy terug en jy hou 'n kind dop wat absoluut floreer in die volheid van hulle bestaan. Soos ons brein. Ons brein funksioneer te midde van al hierdie dryfkragte as 'n geheelsisteem. Dink vir 'n oomblik aan ons prefrontale korteks, die mees gesofistikeerde deel van ons brein, wat alleen optimaal kan funksioneer wanneer ons asemhaling korrek is, as ons beweeglikheid reg het en ons genoeg en goeie kwaliteit slaap inkry. Neurowetenskaplike navorsing bevestig keer op keer dat daar 4 faktore is wat ons brein laat floreer: veerkragtigheid, in Engels is die woord resilience, selfleierskap, ons lerende kapasiteit en ons innoverende kapasiteit. Ek wil dit net weer sê as iemand dalk 'n nota wil maak. Dis veerkragtigheid, selfleierskap, lerende kapasiteit en innoverende kapasiteit. Kom ons praat oor elkeen. Met veerkragtigheid word verwys na ons vermoë om uitdagings, krisisse en terugslae te verwerk. Dit kom een of ander tyd op ons almal se pad. Maar dis ons merkwaardige vermoë om deur al hierdie dinge sterker en wyser te word. Gaan lees vanmôre rustig uit Romeine 5 vers 1 tot 5. Dit is een van die mees rigtinggewende tekste, nie alleen in die Bybel nie, maar wat my betref in die totale literatuur in die wêreld, van hoe om meer veerkragtig te dink en te leef. Met selfleierskap verwys Dr. Etienne van der Walt na ons vermoë om elkeen, en hy bedoel elkeen van ons, binne watter groep ons ook al funksioneer, leiding te neem vanuit ons natuurlike vermoë in reaksie op die omstandighede, met dit wat die omstandighede van ons vra en wat dit vereis. Ons dink altyd aan leierskap as behorende aan die baas of die leier. Maar ek het oor die afgelope 20 jaar in die gemeente en in die groter konteks van die kerk gesien, hoe dat mense op bepaalde oomblikke en geleenthede na vore tree en leiding neem. Daardie selfleierskap is die oomblik wanneer iemand besef, wat is die waarde wat hulle het? Is die besef van hulle selfwaarde. Dat hulle besondere waarde 'n toevoeging maak wat niemand anders kan vul nie. Dit interesseer my ook baie, wanneer ek oor leierskap lees, hoeveel keer Bybelse konsepte daarin na vore kom. Sekulêre literatuur. Bybelse konsepte bly terugkeer en terugkeer daarna. Kom ek vra jou die vraag: wat dink jy is 2 van die belangrikste kenmerke wat jy oral in leierskapstekste lees? Noem 2 van die belangrikste kenmerke wat jy dink 'n goeie leier moet hê. Dr. van der Walt en vele ander verwys na deernis en empatie. Deernis en empatie.
Dit lyk vir my of dit soms skaars kwaliteite is in die werksomgewing. Lerende kapasiteit verwys na ons vermoë om uit ons foute te leer, kennis op te bou, kennis wat later ervaring word, ervaring wat wysheid word. Wysheid, volgens 'n ou grappie, is dit wat jy ontvang lank nadat jy dit nodig gehad het. Dis gedeeltelik waar, maar wysheid is wat jy nodig het om 'n volgende ramp te vermy. Die gevolge vooraf te bereken en met vaardigheid die skip deur die storms te stuur. Kyk, ek weet 'n mens se lyf verloor 'n bietjie soepelheid, herstel moeiliker na 'n besering of 'n operasie. Ons gesigte kry baie plooie by. Ons hare word gryser. Maar genade is dit lekker om ouer te word en wyser te word. Die vermoë om die groter prentjie raak te sien waarin detail besluite geneem moet word. En detail raak te sien van 'n groter plan wat uitgevoer moet word. Dit verhoog met die jare. Soos jy ouer word, kan jy naderhand 'n probleem sien aankom oor die volgende bult. Maar wysheid moet gesoek word. Dit lê in die kapasiteit dat ons lewe lank oop is om te bly leer. Kennis moet wysheid word. Wysheid moet omhels word. 'n Mens moet honger wees daarvoor. Versamel dit. En dit vra doelbewuste onderskeidingsvermoë. Wysheid kom nie noodwendig met die ouderdom nie. Dit vra 'n besondere fokus daarop. Met innoverende kapasiteit bedoel Dr. van der Walt dat ons die vermoë het om nuwe oplossings te vind, om 'n toekoms te verbeel wat nog nie bestaan nie, om te kyk na hoop planke en 'n lesenaar te sien, om te kyk na konflik en potensiaal te sien vir dieper begrip vir mekaar. En uiteindelik deur sensoriese integrasie, openheid vir nuwe kennis, abstraksie en ons uitvoerende funksie, voortdurend innoverend te wees. Dit weerhou ons van die grootmens weergawe van 'n baba wat op sy boutjies val en moedeloos en magteloos begin skree. Ons almal voel soms so, maar laat dit vir 'n sekonde toe, staan op en gebruik jou innoverende kapasiteit om al die nuwe moontlikhede te gaan bedink. Ek wil jou vanoggend, nadat ons nou oor hierdie 4 voorwaardes vir 'n brein wat floreer, 'n A4 papier te neem en trek 4 groot aangrensende sirkels daarop. Skryf in elke sirkel onderskeidelik veerkragtigheid, selfleierskap, lerende kapasiteit, innoverende kapasiteit. Dink oor elkeen na en gee vir jouself 'n punt uit 10. Nie as 'n toets nie, maar as 'n aanduiding van hoeveel jy hierdie kapasiteit omhels as jou beste vriend en grootste hulp. En dan gaan dink jy aan maniere wat jy hierdie kapasiteite kan verhoog. Deur elkeen van hierdie eienskappe te omhels en daarin te groei, kan jou lewenskwaliteit, jou toekoms en die kwaliteit van jou verhoudings dramaties verander. Kom ons bid saam. Here, dankie. Dankie dat ons met lewensdae wysheid kan bekom. Wysheid begin met die dien van die Here. Daarom kom vra ons dit van U. Here, gee dat ons na die wêreld sal kyk uit U lig. Gee vir ons wysheid, o Heer, in elkeen van die fasette van ons lewens. U het deur die loop van eeue leiers gestuur na Israel en toe na die ganse wêreld. Dankie, Here, vir goeie en getroue leiers. Help ons om met deernis en empatie leiding te neem waar ons ook al hierdie verantwoordelikheid van U ontvang het. In Jesus naam, amen. Liefde en 'n geseënde dag vir elkeen.